Die onfeilbare plan van God. Hoofstuk 8. Dispensasie van genade. Die weg terug na God. Hierdie siklus of dispensasie, ook van ongeveer 2000 jaar, kan opgesom word deur 4 belangrike hoofmomente. Nommer 1. God kom aarde toe. Die almagtige skepper van alles, wat homself verneder deur aarde toe te kom, sodat hy die padtekens van die Ou Testament kan plaas op die padkaart van God se onfeilbare plan. So beskryf Filippense 2 vers 6 dit. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelyk geword. En in gedaante gevind as mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Nommer 2, Leidsman. Hy self tree op as gids en wys aan hierdie wêreld die volmaakte roete terug na die Vader en die boom van die ewige lewe. Hebreërs 12 vers 2 stel dit so: die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Nommer 3. Hy betaal die prys. Hy betaal alle onkostes vir elke reisiger wat tydens hierdie venstertydperk van genade dispensasie onvoorwaardelik die padkaart se roete wil volg. Hierdie waarborg vind ons in Kolossense 2 vers 13. En julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergeef het. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te naal. Nommer 4. Persoonlike begeleiding. Hy voorsien aan elke volgeling sy of haar persoonlike gids, van die oomblik dat hulle die pad aanpak, totdat die reisiger die poort na die nuwe paradys ingaan. Johannes 16 vers 13 verwys hierna: maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Genade was nog altyd deel van God se plan. Die vraag is, hoekom het God nie net sommer van die begin af die tydperk van genade ingestel nie? Die antwoord is eenvoudig: en die Here het die lieflike geur geruik en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mense hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos wat ek gedoen het. Genesis 8 vers 21. Genade gee die geleentheid. Die eerste tydperk van die gewete het nie die gewenste uitwerking op die mens gehad nie. Daarom neem God die mens deur 6 dae van arbeid, sodat die mens self kan sien dat net God se vrye gawe van vergifnis en redding deur die bloed van die lam die enigste antwoord op die mens se dilemma van sonde is. Die wet en God se volk. Die 10 beginsels van die wet toon baie duidelik die volmaakte goedheid en heiligheid van die skepper van alles. Soos reeds aan die begin van hierdie verhandeling genoem, was dit God se doel om vir hom 'n nageslag te bekom wat hom ten volle aanvaar as hulle Here en Meester. Ons het dit daar in Efesiërs 1 vers 4 gekry.
Die wet is goed. Die toets of die persoon aan hierdie vereiste voldoen, is die 10 gebooie. Elkeen wat die Bybel ken en sy eie lewe op die keper beskou, weet dat dit onmoontlik is om hierdie 10 beginsels volkome na te kom. Later heel wat meer hieroor. Die wet kan nie red nie. Die wet is slegs 'n manier om aan die mens te toon wat die standaard van God is. Die saak staan so: daar is geen manier vir die mens om hierdie pad terug na die boom van die lewe te kan vind nie. Dit het die toring van Babel ook uitgewys. Al kan die mens dit ook op sy eie doen, dan sal God dit nie toelaat nie. Omdat geen oplossing van die mens voldoen aan die 10 beginsels van die wet nie. Voor Golgotha was die Ou Testament geldig. God se onfeilbare plan in hierdie fase, of die dispensasie, gebruik die padtekens van die Ou Testament en plaas dit in direkte verband met die padkaart wat in die Nuwe Testament onthul word. Die Joodse feeste verwys direk na Christus. Die betekenis van hierdie feeste is 'n duidelike verwysing na die Christus van die Nuwe Testament. En daarom gaan ek nou hierdie betekenisse aan die hand van Clarence Larkin se uiteensetting hier weergee. Clarence Larkin, Dispensational Truth, Kaart, The Feast of the Lord, bladsy 159.5. Fees 1, die Paasfees, Leviticus 23 vers 4 en 5. Dit vind plaas op die 14de dag van die eerste maand en is ingestel toe Israel die lam sonder gebrek moes slag, sodat hulle eerstelinge nie saam met Egipte se eerstelinge getref word nie. Die Paasfees wys baie duidelik na Jesus Christus se verlossingswerk aan die kruis, omdat hy as sondelose offer in ons plek geslag is. So verwys die Nuwe Testament in 1 Korintiërs 5 vers 7 na hierdie saak. Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Fees 2, die fees van die ongesuurde brode, Leviticus 23 vers 6 tot 8. Dit vind plaas op die 15de dag, Sabbatdag, van die eerste maand, vir 7 dae, en is ingestel as heiligingsfees voordat die volk in die woestyn ingetrek het. Suurdeeg word in die Bybel beskou as onrein en sleg. Daarom moet dit vir die tydperk uit alle huise verwyder word. Dit dui op die heiliging van die volk voordat God hulle uit Egipte sou uitlei. Dit word in die Nuwe Testament aangehaak in 1 Korintiërs 5 vers 8. Laat ons dan fees vier, nie met ou suurdeeg of met suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Fees 3, die fees van die eersteling gerf, Leviticus 23 vers 9 tot 14. Dit vind plaas op die 16de dag van die eerste maand, na die Sabbat, en wys duidelik na Jesus wat op die 8ste dag, die dag na die Sabbat, opgestaan het as die eerste vrugte van die opstanding. Hierdie instelling kom ook vanaf die uittog uit Egipte, waar die eerste dag van die week as 'n heilige samekoms verklaar is. Ons lees dit daarin Exodus 12 vers 16. Paulus verwys duidelik daarna dat Jesus die eersteling van die eerste opstanding is, 1 Korinte 15 vers 22, want soos hulle allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus lewend gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort, by sy koms.
Fees 4, Pinksterfees, Levitikus 23 vers 15 tot 22. 50 dae, oftewel 7 sabbate en 1 dag na die offer van die eersteling gerf, begin die insameling van die koringoes. Dit is die kerkperiode. Op die 6de van die 3de maand, die dag na die 7de sabbat, word hierdie fees gevier en beweegbrode word voor die aangesig van die Here beweeg. Die brode en offergawes van die fees is 2 in getal en stel die vereniging van Jode en heidennasies voor. Hierdie brode bevat suurdeeg en wys dan na die suurdeeg van sonde wat nog steeds in die bekeerlinge teenwoordig is. Hierdie hele fees word die Pinksterfees genoem en dui op die uitstorting van die Heilige Gees 50 dae na die kruisiging van Jesus, en ons lees dit daar in Handelinge 2 vanaf vers 1. Fees 5, Fees van die Basyne, Levitikus 23 vers 23 tot 25. Hierdie fees word gehou 3 maande na die Pinksterfees in die 7de maand. Hierdie lang onderbreking tot die volgende fees dui op die ongeveer 2000 jaar van genade waar tydens die bruid van Christus deur die Heilige Gees ingesamel word en duur totdat die volle getal van die heidene in is. Die Jode sal dan ook terugkeer. In Romeine 11 vers 25 lees ons die volgende: Want ek wil nie hê, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die volharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Hierdie fees word gevier op die eerste dag van die 7de maand en dui baie duidelik op die hervestiging van Israel in die heilige land, soos dikwels geprofeteer in die woord van God, ook in Matteus 24 vers 29 tot 31, Esegiel 37 vers 1 tot 14 en Romeine 11 en ook andere. Opname van die bruid. Die afsluiting van hierdie tydperk bevat ook die wegneming van die bruid, volgens 1 Korintiërs 5 vers 51 en 52, sodat God spesifiek met Israel kan deel. Daarom is daar 2 trompette geblaas, volgens Numeri 10 vers 1 tot 10. Die 2 trompette is gemaak van silwer, volgens Strang, gemaak van die geld wat die volk as versoeningsgeld ingesamel het. Die eerste blaas het die volk se owerstes laat saamtrek en dan is daar 2 keer alarm geblaas om die volk aan die ooste en suidekant te laat opbreek, bedoelende om verder te trek agter die rookkolom aan. Die vervulling van hierdie fees van trompette is dan eerstens die terugroep van die volk Israel na hulle land Israel, soos hierbo genoem, en dan die vertrek van die bruid, wegraping, sodat God spesifiek met Israel kan werk tydens die 7 jaar van verdrukking, volgens Daniël 9 vers 27. Fees 6, die Groot Versoendag, Levitikus 23 vers 26 tot 32. Hierdie fees word gehou 10 dae na die fees van die Basyne en dui op die kort tydperk wat Israel in hulle land sal wees terwyl hulle dit opbou. Die fees self spreek van die dag dat die volk hulle Messias sal herken en hom dan nasionaal sal aanneem as hulle koning. So stel Sagaria 12 vers 10 dit: Maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smekinge, en hulle sal opsien na my wie hulle deurboor het, en hulle sal oor hom rou klaag soos 'n mens rou klaag oor 'n enigste seun, en bitterlik oor hom ween soos 'n mens bitterlik ween oor 'n eersgebore kind. Nadat die Jode Jesus
openlik verwerp het in Matteus 21, net voor sy hemelvaart, bevestig hy, dit is Jesus, hierdie groot versoendag in Matteus 23 vers 39. Want ek sê vir julle, julle sal my van nou af sekerlik nie sien nie, totdat julle sal sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Fees 7, die loofhuttefees, Levitikus 23 vers 33 tot 43. Hierdie is die laaste fees in die 7de maand en duur vanaf die 15de dag, dit is 'n Sabbat, tot die 22ste dag, dit is ook 'n Sabbat. Dit dui aan dat God nog steeds 'n heerlike toekoms vir die volk Israel beplan. Die 7de maand dui noodwendig dan ook 'n tydperk van rus aan, net soos die 7de dag na 6 dae van arbeid 'n dag van rus is. Soos reeds voorheen verduidelik in die week van 1000 jare, is daar ook 1000 jaar van rus na 6000 jaar van werk. Die rusdag. Jesaja 11 vers 6. Dan wy die wolf by die lam en die luiperd gaan lê by die bokkie en die kalf en die jong leeu en die vetgemaakte vee by mekaar en 'n klein seentjie sal hulle aanja. Hierdie 7000 jaar staan bekend as die 1000 jaar van vrede, waarvan Amos spreek in 9 vanaf vers 13. Kyk, die dag kom, spreek die Here, dat die ploer die maaier inhaal en die druiwetrapper die saadsaaier en dat die berge van mos sal drup en al die heuwels daarvan oorvloei sal wees. En ek sal die lot van my volk verander en hulle sal die verwoeste stede bou en bewoon. Ook sal hulle wingerde plant en die wyn daarvan drink en tuine aanlê en die vrugte daarvan eet. En ek sal hulle plant in hulle land en hulle sal nie meer uitgeruk word uit hulle land wat ek hulle gegee het nie, sê die Here, jou God. Padtekens na die lewe. Die Ou Testament is waarlik vol padtekens geplaas, net soos die voetspore van 'n hedendaagse staproete deur die onbekende veld. Indien jy nougesed hierdie aanwysings volg, sal jy wel op die ou einde by jou bestemming uitkom. Enige afdraaipaaie kan veroorsaak dat die persoon vir ewig verlore raak. Moenie verdwaal nie. Ons sien dit in die geskiedenis van die mens dwars deur die Ou Testament en as voorbeelde kan genoem word Kain, wat sy broer doodslaan en as gevolg daarvan deur God verwerp word. Esau verkies 'n tydelike verligting van hongerte ten koste van sy reg op die belofte wat aan Abraham en sy nageslag gemaak is. Koning Saul verloor sy koningskap omdat hy nie die padtekens nougesed nagevolg het nie. Golgotha dek die ou en nuwe bedeling. Selfs in die Ou Testament was daar geleentheid vir die mens om te bekeer. Dawid is 'n duidelike voorbeeld hiervan, terwyl daar ook andere was, soos byvoorbeeld Simson, wat met sy laaste krag en inspanning die werk van die Here voltooi het. Ook het Jona na die groot viservaring teruggekeer na die pad van die Here. Al hierdie bekeerlinge was voor Golgotha. Maar was dit nie vir Golgotha nie, sou daar ook geen genade vir hulle gewees het nie. Al die mense van die Ou Testament was ook toegemaak deur die lang skaduwee van die kruise genade, want hulle het vooruitgekyk na die werk van die kruis, en ons kan dit volledig daar lees in Handelinge 2 vers 25 tot 31. Fees 5 is die volgende fees wat binnekort vervul sal word. In 1948 word Israel teruggeroep na hulle beloofde land met die totstandkoming van die moderne Israel. Die basyn om ons bruidegom te ontmoet in die lig volgens 1 Korintiërs
15 vers 51 en 52 volg 'n bepaalde tyd nadat Israel by mekaar geroep is. Die twee oorblywende feeste sal vervul word wanneer Jesus fisies terugkeer aarde toe om sy koningskap hier op aarde op te rig. Aanvanklik vir 'n periode van 1000 jaar, daarna vir ewig op die nuwe aarde. Hy is die koning. Die persoon Jesus is die Christus wat die wêreld sou verlos, en deur hom het God hierdie wêreld weer eens begenadig, soos reeds in die Ou Testament geprofeteer. So stel Jesaja 9 vers 5 dit: want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Vers 6 lees so: tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Gebore om sonde te oorwin. Hierdie seun verskyn dan, net soos die engele aangekondig het, aan die begin van die 2000 jaar van genade in Israel. So stel Lukas 1 vers 31 en verder dit: en kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Louter genade. Ook bevestig al die evangelies en apostels hierdie waarheid, soos byvoorbeeld Johannes 1 vers 14: en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Hierdie is ongetwyfeld die tydperk van genade. Die genade het vlees geword, volgens 1 Johannes 1 vers 14. In Johannes 3 vers 16 beskryf God hierdie genade: want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. In die volgende aanbieding sien ons dat God se bedoeling nog altyd was om die mens te begenadig deur sy seun, die seun van God.